Ons is besig met 'n reeks wat ons so noem, kom na my toe. Kom na my toe. God nooi ons altyd deur, kom na my toe. En ons is besig met die tweede aflewering daarvan, en verlede week het ons gesien, dat kommunikasie is ontsaglik belangrik. Is dit nie waar nie? Kommunikasie in 'n huwelik, kommunikasie in 'n gesin, kommunikasie is uiters belangrik. Kommunikasie, ons as mense is kommunikasiewesens. Weet jy wat, al kan jy nie praat nie, al maak jy nooit jou mond op nie, is ons altyd deur besig om te kommunikeer. Weet jy dit? Jy hoef nie eens jou mond oop te maak om te kommunikeer nie. Die van u wat in die huis is, wat daar iemand is wat stilstype kry, sal presies weet waarvan ek nou praat. Nee. Jy hoef niks te sê nie. Jy is heeltyd besig om te kommunikeer. Ek sê niks. Ek het niks te sê nie. Hè? Dis vir al die leeu supporters. Ja. Word 'n leeu, dan kan jy ja, skus. Maar kommunikasie is ontsaglik belangrik. As daar in 'n huwelik vir 'n week of vir 2 weke nie gekommunikeer is nie, is daar probleme. Verseker. Nou, ons is besig met 'n reeks oor gebed. My vraag is, wanneer laas het jy met God gekommunikeer? Wanneer laas het God met jou gekommunikeer? As daar nie kommunikasie in jou verhouding is met die Here nie, dan is daar iets fout in die verhouding. En ek wil hê dat in hierdie reeks, dat na afgeloop van hierdie reeks, dat ons kan sê, weet jy wat, my verhouding met God is op 'n goeie plek, want ons kommunikeer onophoudelik. Ons verhouding moet met ons wees, soos wat, ek onthou toe ek en Rita net mekaar leer ken het. Dit is allemaal lekker. En na 21 jaar, wel ons ken mekaar seker meer as 25 jaar, maar na 21 jaar se getroude lewe, is dit nog, ons kan nie een dag verbygaan as ons nie kommunikeer nie. Jy weet, al moet ek nou na pastoor bid hier toe gaan, en sy kan nou nie saam gaan nie, ek kan nie 'n geleentheid wag om 'n geleentheid kry, net om haar stem te hoor nie. En dit is op die plek waar ons moet wees met ons verhouding met die Here, dat ons kan nie wag om met hom te kommunikeer nie. Ons kan nie wag dat ek bietjie sy stem hoor, en dat hy net, ons hoef nie leiding te hê nie, ek wil net sy stem hoor, net om te hoor, hy's daar. Want is dit nie hoekom, ons het verlede week 'n bietjie hier gepraat, ek wil nie te lank daaroor praat nie, maar dit is vir my belangrik dat ons hierdie konsep snap. Mense, as ons nie kommunikeer met God nie, is daar iets fout met ons verhouding. En na hierdie reeks wil ek wil hê ons moet kyk, jy weet, hoe kommunikeer? Partykeer wonder mense, maar jy weet, hoe bid 'n mens? Wat bid 'n mens? Ek kan ook net 5 minute bid en dan, okay, over and out. Nee, is amen, ek het lanklaas gebid. Verstaan jy? God sal verstaan. Nou, kom ons gaan kyk na Matteus 11 vers 28. Hier is Jesus besig en hy praat. En ek dink dit is woorde wat hy nie net vir die mense wat rondom ons was wat hy dit voorgesê het nie. Maar tot vandag toe is hierdie woorde waar. Hy sê, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal vir jou rus gee. Tot vandag toe. Wie in hierdie lewe gaan nie daardeur 'n week wat jy nie vermoeid of belas voel nie? Wat dit nie voel dat die lewe is 'n bietjie swaar op my nie. En God sê, maar weet jy wat, jy hoef nie die laste te dra nie. Jy hoef nie vermoeid te wees nie, want ek wil dit alles vir jou dra. God wil hê dat daar niks daarvan is wat jy moet dra nie. Hy sê, my las is lig en my juk is sag. Sit dit op jou.
Want dit is so maklik om te dra. My juk is sag en dit maak nie seer nie. En my las is lig. Dis maklik om te dra. Dit is wat op jou skouers moet rus. Nie die sorge van hierdie lewe nie. En ons gaan te veel deur hierdie lewe met soveel dinge op ons skouers. Nou, wat die lewe daarop plaas. En as ons meer bid, gaan ons meer voel hoe as ons in God se teenwoordigheid instap. Ek meen jy al ek onthou toe ek in die weermag was. Jy weet, en as 'n ou by die huis kom en dan, jy weet, pa en ma's nogal baie lief vir jou as jy dan by die huis kom. Hoe lank laat se sien. Ons gaan vir jou 'n lekker bord kos gee en dit, maar die eerste ding wat hulle sê is, maar hoor jy kom sit die al die laste af en kom, jy weet, alles pak net bietjie af. Skop jou skoene uit en ons span net so bietjie. God is dieselfde. Ons is in sy beeld geskape. As ons in sy teenwoordigheid instap, die eerste ding wat hy wil doen, is hy sê, hoor hierso, kom, skop bietjie die skoene uit, haal hy laste af man, sit dit daar een kant, wat maak jy met dit man, sit dit daar so, ek het daarvoor betaal, ek sal met dit deel, weet jy, bietjie probleme daar, moenie worry nie, ek sorg dit uit, ek wil net hê, jy moet nou net hier wees en met my bietjie gesels, net bietjie commune, net bietjie kuier, ja, God nooi ons elke dag, net om saam met hom te wees. Jy hoef niks te vra van, Here, ek het dit nodig of dit en of daai of hierdie so nodig nie. Hy vra ons moet dit vir hom noem, maar dan kom 'n plek wat as jy regtig wil verhouding bou, dan praat en ons het verlede week oor gepraat. Dan praat jy oor nitty-gritty goeters. Nee. Dan praat jy net sommer goeters. Ons hoef nie net altyd 'n struktuur te hê as ons na die Here toe gaan om te gaan bid nie. Maar hy nooi ons daagliks. Hy sê kom na my toe. En sodra jy instap, dan is dit net afpak en dit is net lekker. Is dit nie lekker? Ek onthou, jy word so koning behandel as jy van die weermag af terugkom en jy 'n bietjie pas gekry. Is iets nodig? Nee, sit, ek sal dit kry. Jy weet in hulle harte rond en my seun is by die huis en dis lekker. Nee, God doen dit met ons. Ons moet meer huis toe gaan. Ons moet meer by hom net instap. Jy's altyd welkom. Ek onthou my eerste pas, ek dink nou net daaraan. Ek wou hulle surprise. Ek wou nie vir hulle sê ek kom huis toe nie. Jy weet, hulle sê nee, jou pas kom nie, pas eers volgende maand en ons samejoer was bietjie, jy weet, hy het gesê nee, ons kan nie nou pas kry nie. En nou vat ek die trein oral en ek kom daar by Boksburg Ooststasie en ek stap huis toe. Ek stap huis toe, want ek wil 'n surprise. Met my balsak en alles, nou, jy weet, nou stap jy. En dit was 'n Sondag. Julle sal nie glo nie. My pa en my broer ry met my kar verby my en dit tel my nie op nie. Maar toe ek by die huis kom, Jesus, dis dit dan wel lekker hoor. Hey, kom, sit net. En dit is nie van, ekskuus, ons nie reg gemaak vir jou nie. Ek dink kom môre terug, dan sal ons reg wees vir jou. Nee. Die deur is altyd oop. Die Here se deur is vir jou altyd oop. Maak nie saak wat jy gedoen het of nie gedoen het nie. God se deur is altyd vir jou oop. Toe die verlore seun van ver af het die pa hom gesien. Nou die pa het, dink jy, die pa het nie geweet waar hy was en wat hy gedoen het nie. Natuurlik het hy geweet. Maar van ver af het hom gesien en hy het opgestaan om hom gehardloop en om hom omhels. Hy het nie eens kans gehad om sy hele speech te sê nie. Hy sê nee man, moenie worry oor dit nie man, kom in. Gee vir my daai wat jy dra. Hier, kom ons gooi dit hier neer. Maak vir ons die vetgemaakte kalf. Dis wat ons God doen vir ons. Kom ons sê vrymoedigheid om altyd deur na hom toe te gaan. Maak nie saak wat jy gedoen het of nie gedoen het nie. Kom na my toe, jy wat vermoeid en belas is, en ek sal vir jou rus gee. En dan in Psalm Matteus 7 vers 7 en 8, wat Jesus deel van die bergpredikasie. Hy sê bid en vir julle sal gegee word. En elkeen wat bid, hy sal ontvang. That's no two ways about it. Okay, nou wie van julle almal bid en jy kry?
Daar's baie kere. Okay, nee, dit is absoluut waar, want God gee. Maar daar is baie kere dat ons bid en dan kry ons nie. Het jy dit al agtergekom? Nou ons gaan 'n bietjie daaroor gesels. Maar God sê, weet jy wat, baie kere het ons nie, want ons bid nie. Baie kere het ons het net nie. Dis ons het tekort en dan weet jy wat, kom ek dink ons moet maar 'n bietjie 'n gesinsvergadering hou want ons kort bietjie hier en so en jy maak allerlei planne, jy weet want ons kort hier en ons kort daar en hierdie en dit en daai en dit en die laaste dinge dan dink jy, okay, ja, ek het nou maar alles probeer wat ek kan, so ek dink kom ons gaan maar na die Here toe. Jy weet, dis nou my laaste uitweg. Jy weet, dis 'n trots wat ons in ons het. Veral as toe ou net begin het, net uit die huis uit is en net getroud is en net uit die huis uit is. Jy weet, ons as paas, jy weet mos jou kind gaan nie dit maak nie. Baie keer, jy weet dit is tawwe tye man. Dan sê pa, weet jy wat is hier skort? Kom vra net. Jy's reg pa. En dan kort jy. Nee, ek gaan maar eerder nog eers planne maak hier en daar en dit. En dan op die laaste bietjie. Dan weet jy, ek gaan dit nie maak nie, en dan is alles wat ek probeer het. Dan kom jy na pa toe en sê, ekskuus. Kan ek 'n Sasselborg kry asseblief? Sê nee, is reg, kom ons ry en dan maak ons jou kar vol. En dan hoor hy nie my, jy sukkel al 2 weke lank. Hy sê, kom, ek verstaan, ek was ook daar. En God sê altyd deur, maar moenie allerhande planne maak nie. Jy moet oor niks bekommerd of besorgd te wees nie, want ek sal vir jou sorg. Ons moet baie keer kom en ons trots in ons sak steek. Hy sê, dis hoekom, ek wonder, dis die hoekom hy sê, dat aan die kindertjies, aan hulle behoort die koninkryk van God. Want vir 'n kind, hulle is maklik, maar ek soek dit. Okay. Hulle worry nie. Jy weet nie van, okay, laat ek eers probeer. No ways. Hey, pa. My pa kan dit doen, man. Kom ek jou wys. Pa, ek soek dit. Hulle sê, okay, gee. Daar sê. Ons moet meer so wees. Bid en julle sal ontvang. En elkeen wat bid, ontvang. Bid en vir julle sal gegee word. En die Here nooi ons uit. Hy nooi ons uit. En dan, daar's baie kere wat ou bid en jy bid en jy bid en jy bid en jy voel net nie daar, waar is dit nou? Party kere bid jy en jy kry dadelik. Party kere dan bid jy, dan sê die Here nie nou nie. Nou kom ons gaan lees in Lukas 18. Nou vir die van die wat die Bybels hier het, of in op YouVersion op die program, sal hy daarop wees. Maar gaan kyk vir my in Lukas 18. Lukas 18. Want hierso het Jesus 'n vergelyking, 'n gelykenis vertel met die oog daarop dat mens gedurig moet bid en nie moedeloos moet word nie. Jy moet gedurig deurbid. Mense, moenie dink dat jy, as het vanoggend het Louis my gaan vra en sê, weet jy wat, moet 'n ou, jy weet, bid en dan by die Here los, jy weet, want ek het mos nou gebid, die Here het gehoor, so hy sal verhoor. Moet 'n ou net een keer bid en dan los. God sê, jy moet gedurig deurbid. Hy wil hê dat sy voordrumpel moet deurgetrap word. Want dit spreek van verhouding. Daar's baie kere dinge wat deurgewerk moet word in die gees. Okay. Nou het julle daar Lukas 18 en dan lees ons daar tot so by die 8de vers. Hy sê hy het hierdie gelykenis vertel met die oog daarop dat jy moet gedurig deurbid en jy moet nie moedeloos word nie. Okay, en hy het gesê in vers 2: Daar was 'n regter in 'n stad wat God nie gevrees het en geen mens ontsien het nie. Hier is 'n onregverdige regter. Kyk, hy worry oor niks en niemand nie. En daar was in daardie stad 'n weduwee. En sy het gedurig na hom gekom en gesê: "Doen reg aan my teenoor my teeparty." En 'n tyd lank wou hy nie. Maar daarna het hy by homself gekom en gesê: "Al vrees ek God ook nie. En al ontsien ek geen mens nie, tog sal ek, omdat hierdie weduwee met my moeite gee,
aan haar reg doen, sodat sy nie eindelik kom en my in die gesig slaan nie. En toe sê die Here, hoor wat die onregverdige regter sê. Sal God dan nie reg doen aan sy uitverkorenes wat dag en nag tot hom roep nie? Al is hy ook lankmoedig in hulle geval. Vir die mense, God wil dadelik vir jou gee. Daar is partykeer dinge wat 'n weerstand is tussen, ons gaan nou daarby kom. Maar God is daar, hy wil dadelik vir jou deurbrake gee en dadelik vir jou voorsien. Maar hy sê, moet nooit ophou nie. Aan God se kant wil hy dit vir jou doen. Maar daar is partykeer dinge wat eers in plek moet kom voordat dit deurbreek by jou. Moenie ophou nie. Hou aan en hou aan en hou aan en moenie moedeloos word nie. Bid totdat. Moenie ophou nie. Daar's twee voordele rondom dit. Die een voordeel is dat jy gaan ontvang. Die ander voordeel is dat jou verhouding met God word gebou. Want daar is daarom kommunikasie. En dan in 1 Tessalonisense 5 vers 17. Dit is 'n baie lang vers en as julle ooit wonder, as iemand vir julle sê, hoor hierso, julle ken julle een teksvers in die Bybel. Jy weet die hele ene en dan lees hierdie ene of ken hierdie ene. OK, ek gaan hom gou vir julle leer. Is dit reg? Is julle reg om een teksvers te leer gou volgens? Nou, 1 Tessalonisense 5 vers 17 sê: bid sonder ophou. Kan julle hom saam sê? Bid sonder ophou. Daar's hy, geen hom onthou. Daar's 'n hele teksvers wat jy ken in die Bybel uit nou. Bid sonder dat jy ophou. Dan moenie mense, ek sê baie keer dat gebed is soos geestelike asemhaling. Jy kan nie te lank jou asem ophou nie, dan sterf jy. En hoeveel keer en hoeveel van ons het vir so lank nog nie gebid nie. Jou gees is besig om dood te gaan. Jou verhouding met die Here is besig om af te stomp. Koester dit, want dit is jou enigste toevlug. Baie mense het nie, of hulle bid nie, of hulle bid nie totdat nie. Moenie moedeloos word nie. Bid sonder ophou. En moenie dink jy pla God nie. Hoor. Ek het al baie keer gehoor mense sê, weet jy wat? God is so besig. Hy het die hele heelal om te bestuur. En daar is hoeveel mense wat op die aarde leef. Jy weet en daar is mense wat regtig groot probleme het. My probleem is nie so groot nie. So ek gaan hom nie pla met hierdie nie. Hey. God wil 'n verhouding met jou bou. Jou gebed na hom toe is vir hom belangrik. Hy nooi vir jou met jy wat jou pen iewers verloor het. Nou, kan jy hom vra, Here, waar is dit? En die Here sal vir jou wys. Toets die Here in klein goedjies, man. Dat jou geloof gebou kan word. Moenie dink dat jy die Here se tyd ooit mors nie. Want ek meen, as jy die Here sê dat die hare op jou kop is getel. En as dan nie een haartjie uitval as hy nie daarvan weet nie. Ouens, daar is nou 'n paar van ons wat meer het as ander. Jy weet. En ja. Maar dit is so insignificant. En die Here is betrokke by dit. Hoekom sal hy nie dan vir jou wil 'n antwoord gee op 'n gebed nie, waar jy met hom kommunikeer nie? Kom ek gaan wys julle van een voorbeeld in die Bybel waar die Here bietjie die geesteswêreld oopgemaak het en gewys het. Hoekom is dit dat daar gebid word en nie dadelik 'n deurbraak gekom het of 'n voorsiening gekom het nie. En ons almal ken hierdie van in Daniël 10. In Daniël 10 vers 12 praat van Daniël wat vir 3 weke lank aanhou gebid het, 3 weke lank. Mense, daar is baie keer ons wat 'n week lank bid en sê ons nee, wat die Here wil nie voorsien nie. Jesus se ou, hy bid al 3 weke lank. En dan uiteindelik na 3 weke, na 21 dae sig van gebed, kom sy antwoord deur. En nou dit is dit wat vir hom gesê word. Hy sê wees nie bevrees nie, Daniël.
van die eerste dag af, dat jy jou hart daarop gerig het om ag te gee, en jou voor die aangesig van die Here te verootmoedig, is jou woorde gehoor. En om jou woord ontwil, het ek nou gekom. Toe Daniel net gesê het, Here, ek het dit nodig, het God hom gehoor, en hy het dadelik gesê, op grond van dit wat hy gebid het, gaan gee vir hom. Hy het dadelik gegaan. Okay, maar hy sê, in vers 13, hy sê, maar die vors van die koninkryk van Persië, het 21 dae lang teenoor my gestaan, en vir 21 dae lang, sukkel ek om hierdie boodskap, wat God die eerste dag vir jou gegee het, sukkel ek om dit by jou uit te kry. God antwoord gebede. Hou net aan, en moenie ophou nie, totdat die deurbraak kom, of tot die antwoord kom. Dit is op pad. Ons verstaan nie altyd, hoekom dit so lang vat nie. In hierdie geval was daar, dat hierdie engel moes uit die koninkryk uit, en daar was vorste in die lug, wat hy moes deurveg, en hy sê op 'n stadium was dit so sterk geweest, dat hy moes vir Michael, een van die aardsengele kry, om hom te kom help, dat hy net hierdie een boodskap kan deurkry tot by Daniel. Moenie ophou bid nie. Vra die Here aanhoudend. Sy antwoord is op pad. Maar die vraag is, kan 'n mens verkeerd bid? Dit is baie keer 'n versigtiging. Nee, 'n versigtiging. Jy weet daai van, of net, jy weet soos 'n kind wat baie keer net sê, ag Here. Of baie ons net iets nodig, en jy het nie woorde om uit te spreek nie, nee. Dan is dit net, jy het nie eens woorde nie, nee. Daar's niks fout met so gebed nie. Maar daar is tye wat ons verkeerd kan bid. Kom ek gee vir julle 'n voorbeeld. Nee. Daar's 'n chocoladekoek in die yskas. O, julle ken daai een. Daar's 'n chocoladekoek in die yskas. Mense, dit is 'n baie lekker een. Nou bid jy en sê, ag Here, dis die verkeerde manier om te bid. Okay. Here, daar's 'n chocoladekoek in die yskas. Daai icing, dit is so lekker. En dit is so sag as jy hom sny. En dit is die lekkerste, as ek hom eet, dan smelt dit in my mond. En daai icing, as jy so bid, help dit. Glad nie. Jy gaan jouself weer kry. Nee, dan staan jy terwyl jy bid in die yskas en jy wys vir die Here hoe dit gedoen word. En Here, kyk dit is hoe dit proe. Jy weet, daar is sekere gebede wat jou in dit invat. Want jy proe dit al. Jy bid nie die probleem nie. Moet nooit die probleem bid nie. Regtig nie. Of jy kom en jy voel bietjie, jy weet, daar's mense wat by die werk wat nie goed is staan nie. Jy weet, en dan kom jy en jy bid en sê, ag Here, ek voel so oor hierdie hele saak. Ag Here, jy weet hoe dit is as daai ene dit en dit sê en dit maak my so. En Here, as daai persoon praat, dan voel ek net hoe dit is mense wat in my insteek. En jy weet, en jy bid heeltyd, en jy vertel vir die Here presies wat gebeur het en hoe dit is en hoe jy voel en alles. En naderhand het jy jouself in 'n depressie ingebid. Het dit al met jou gebeur? Dat jy so gebid het, dat nadat jy gebid het, voel jy slegter as wat jy voordat jy gaan bid het. Want jy het heeltyd die probleem gebid. Jy herinner jouself die heeltyd aan die situasie. Dis nie hoe gebed werk nie. Ons is mense van die lig.
En ons het niks met duisternis te doen nie. Want as jy die probleem bid, en jy fokus op die donker en op die duisternis en op dit wat verkeerd is, dit is soos om in die aande by 'n plek in te stap. Sê jy kom in die aand by die huis, en is donker, en dan sê jy, Jesus, die donker hier binnekant is verskriklik. Nee, vrou, bring van haar 'n emmer. En dan vat jy daai duisternis en jy gooi dit by die venster uit. Jy gooi dit by die venster. Jy skep daai duisternis en jy gooi dit by die venster uit. As jy die probleem bid, is dit wat jy doen. Jy vat die duisternis, jy fokus op dit en jy probeer dit uitgooi. Dis wat ons doen. As jy wil bid en jy wil die lig aanskakel en jy wil hê dat daar deurbrake moet kom, bid reg. As jy wil reg bid, by die oplossing. Want as jy by 'n donker vertrek inkom, jy hoef nie te fokus op die duisternis nie. Die duisternis gaan van self. Jy vat daai skakelaar en jy sit hom aan. Tink, weg is die duisternis. Jy sit net die lig aan. Dis gebed. Al wat jy doen, is jy sê, Here, ek het hierdie situasie, U ken, U is vertroud met dit. Maar Here, U woord sê van my, dat ek is die kop, en ek is nie die stert nie. Here, U het gesê, dat al die belange van my, dra U op hart. En U het gesê, ek hoef vir niks bekommerd of besorgd te wees nie, want U sal vir my sorg. En ek vra, dat U ook in hierdie situasie, vir my sal voorsien, dat U vooruit sal gaan, en paai voor my gelyk sal maak. Here, dat U, Here, dat ek op slange en skorpioene sal trap, en niks sal my skade doen nie. Dat jy kan vat, die lig kan vat van God, en dit kan aanskakel in jou lewe. Dis so 'n mens bid. Leer dit vandag. Hou op om probleme te bid. Hou op om situasies te bid. Kyk wat is jou situasie. Kyk wat sê God se woord rondom jou situasie en jy bid die woord. Dis die enigste manier. Dis die enigste ander manier hoekom ons bid en nie kry wat ons voorvra nie. Want ons bid ons probleme. In Jakobus 4 vers 3 sê, julle bid en julle ontvang nie, omdat julle verkeerd bid. Dit is tyd dat ons moet leer, wat is dit om reg te bid? Gebed is dat jy vat die antwoord en jy proklameer dit en jy bid dit. Jy fokus nie op die negatiewe nie. Ons is kinders van die lig. Ons is kinders van the Most High God. En ons hou ons bedink dit wat goed is, dit wat reg is en dit wat aanneemlik is. En want as jy bid as jy die probleem bid, dan is dit net jy's besig om voor die Here 'n pity party te gooi. Dis al wat jy doen. Oor die chocolate koek. Moenie 'n chocolate koek in jou yskas hê nie. Ja, sê Here, jy het vir my nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. Here, en ek proklameer daai selfbeheersing oor my nou af in Jesus naam. Jy proklameer die antwoord oor jou gebed, oor jou situasies, oor waar dit ook al is. As jy sukkel by die werk, dan proklameer jy God se goddelike voorsiening. As jy 'n situasie het waaroor jy na die Here toe wil gaan maak 'n Bybelstudie daaroor. Gaan tik in die woord daarvan oor in 'n konkordansie en sien daar is 'n klomp teksverse daar rondom. En dan vat jy daai teksverse en sê Here, ek voel nou daai ou by die werk nou so, maar Here, ek weet dat U woord sê dit en ek roep en ek proklameer dit en ek's besig om my lig aan te sit. Dit is gebed. En soos wat jy besig is met gebed, word jou verhouding met God gebou, want jy kommunikeer met hom. En aan die ander kant is jy besig om jou lewe 'n beter lewe te maak. Want jy's besig om te heers dan. Dan is jy nie net 'n produk van jou omstandighede nie, maar omdat jy God se woord op jou lippe neem en jy proklameer dit oor jou situasies, is jy besig om
om die verantwoordelikheid te neem en te begin heers oor dit wat gebeur in jou lewe. Moenie ophou bid nie. Kom ons leer om te bid. Kom ons koester ons kommunikasie met die Vader. En dan kom daar 'n tyd wanneer ons 'n bietjie moet stil raak. Wat ons 'n bietjie toelaat dat God ook praat. En dit is vir ons baie keer, veral vir die apostolies, is dit 'n baie erge ding. Is as daar stilte kom. Kyk, ek kom uit die NG Kerk uit, daar's baie keer baie stilte. En dit is 'n goeie ding ook. Né? Maar met die Pinkster en die apostoliese mense, joh, ons al 'n partykeer het gemaak dat jy sê, okay ouens, ons gaan nou vir net so 2 minute stil wees. Dan raak jy so stil. Dan hoor jy 'n broer, amen, ja, halleluja, dan gaan dit weer. Stilte is 'n baie kragtige ding. Want dit is waar God gevind word. En dit is waar God begin praat met ons. Koester en koop tyd uit om jou kommunikasie met God te koester en dit te ontwikkel. Ons het probeer hierdie week. Kom ons gaan koester ons tyd saam met God. Amen. Vader, ons het nodig om ons kommunikasie met U op te skerp. Here, in die begin is dit dalk awkward. In die begin is dit dalk moeilik en ons weet nie waar om te bid nie. Maar Here, soos wat ons groei in dit, Here, gaan daar 'n plek kom waar ons nie genoeg tyd saam met U kan spandeer nie. En Vader, ek wil bid dat U ons gemeente sal seën, dat Heilige Gees, U is ons helper, dat U ons sal help hiermee. Dat ons tyd sal uitkoop. En Here, dat ons nooit sal ophou om te bid nie. Dat ons nie moedeloos sal raak nie, maar dat ons sal bid totdat. Ons eer U daarvoor, Vader, in Jesus se naam. Amen.